Goeiemôre, julle fantastiese, wonderlike mense. Ek so bly om terug te wees. Julle het gedink julle gaan vir my ontslaa raak. Glad nie so maklik nie. Weer 'n keer 'n lekker vol program vandag. Vandag kuier ons saam met die agbare minister, dokter van binnelandse sake, Leon Schreiber. Goeiemôre. Goeiemôre Dawie, lekker om te wees. Dis heerlik om jou hier so te hê. Lekker om Ons gaan lekker saam met jou kuier. Ek hou daarvan om met ons politieke leiers 'n bietjie 'n paar woorde te spreek. Ja. So maak jouself gereed. Ek is opgewonde en reg vir jou. Agbare kollega, het jy my gemis? Nee, net so 'n klein bietjie, maar ons het nou die regte agbare Leon vandag hier. Baie welkom minister, is lekker om jou hier te hê. Ons het vandag 'n opwindende nuus vir skole en leerders oor 'n KI-kompetisie waarvoor jy kan inskryf en gesels ook later met Dr. Judy oor die aktiewe bestanddele in velsorgprodukte net vir u. Ag, baie dankie. Wat 'n voorreg vir jou om hier saam met my te wees. David, dit is my regtig lekker om jou terug te hê, verbasend genoeg. Dokter minister, baie welkom. Daar's net plek vir een Leon in hierdie studio. Ja, maar jy ouers het goeie smaak gehad. Dit is regtig lekker om hier te hê. En vandag se sake fokus kyk ons spesifiek na ondernemings wat kan help met brandvoorkoming en veiligheid in die werksplek. En dit is ook weer tyd vir ons bitter lekker top 3 segment en ons vertel julle van nog 6 onafhanklike kunstenaars se nuwe enkelsnitte. En ek kan nie wag om te hoor wat Corlie Arends gaan vir my gee vandag vir my terugverwelkomingsdis nie, né Corlie? Als wat lekker is, David. Nou, goeiemôre en welkom in my bitterlekker kombuis. Baie van julle het gevra vir 'n curry lamsvleis resep. So vandag deel ek graag weer een van my gunstelinge, 'n Kaap-Maleise lam skenkel curry met basmati rys en bedien dit saam met die Beaumont Jackal River pinotage. Die vrugtige karakter en sagte speserynote van die wyn pas besonder mooi by die warm Kaap-Maleise geure. Ek het mos vir julle gesê, het gaan 'n lekker volprogram wees. Soos gewoonlik skop ons af ouer gewoonte met die weersake deur ons meteoroloog Anet Botha en daarna gesels ek met Beyer in landbousake. Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Vroeger die week het swaar sneeu oor Lesotho en die suidelike Drakensberge geval. En soos jy kan sien op hierdie video, het mense vasgesit op die Baaklie Oospas weens die sneeu en ys. Dit wys dit weer ons voertuie is nie vir sulke ysige toestande gemaak nie en as swaar sneeu oor bergpasse voorspel word, vermy dit eerder. Dit kan baie gevaarlik raak. Maar geen sneeu is voorspel vir die volgende paar dae nie en ons hou 2 weerstelsels dop, 'n laagdrukstelsel wat spin suid van Madagaskar en die volgende front wat die land nader wat ons later oor sal gesels. Die grootste gevaar die naweek is die ysige oggende en wydverspreide ryp wat ons weer verwag in dele van die Karoo, veral die Oos-Kaap, die Vrystaat, Lesotho, die noorde van KwaZulu-Natal en 'n weer sonnagoggend, die suide van Gauteng en die Hoëveld van Mpumalanga. So wees maar net versigtig en voorbereid en bly warm soggens. Die winde draai steeds kloksgewys om daai laagdrukstelsel en dit veroorsaak hierdie aanhoudende aanlandige vloei vir die kus van KwaZulu-Natal wat fris gaan waai teen tye. En dan het ons 'n noordooste briesie wat bergwindtoestande gaan veroorsaak vir die Weskus en 'n suid van Suid-Afrika het ons hierdie hoogdrukstelsel wat nou 'n noordooste wind sal veroorsaak langs die kus van die Oos-Kaap. Ons kyk na die temperature en soos genoem gaan dit ysig wees in die oggende met 'n ligte ryp in plekke veral die Hoëveld van Mpumalanga, maar 'n lieflike sonskyn naweek lê voor vir die noordooste, temperature bo 20 en dan raak dit baie warm Sondag in die Laagveld en die Kruger Nasionale Park. Wydverspreide ligte ryp sal voorkom Saterdag en 'n Sondagoggend in dele van Noordwes, die Vrystaat en die noorde van KwaZulu-Natal. Ons kan duidelik sien daai aanlandige suidewind gaan lastig waai Saterdag en Sondag langs die kus van KwaZulu-Natal en hy kan 'n ligte reentjie inbring vir die noordelike kuslyn. In die Oos-Kaap draai die winde na 180 grade en gaan 'n noordoos waai tussen Oos-London en Gqeberha. Dit is koud in die oggende oor die sentrale en noordelike gebiede met ligte ryp in plekke, maar 'n warm naweek vir Graafrenet met 25 Sondag. Bergwindtoestande gaan ook seker maak dit is baie warm die naweek langs die Weskus. Die kook gaan styg tot 30 in Vreendal Saterdag en Sondag. 'n Lieflike naweek vir Kaapstad en Bredasdorp met 'n maksimum van 25 Sondag.
In die Noord-Kaap is dit ysig koud in die oggend met gevaarlike ryp in die suide, winderig maar warm in Namakwaland en Springbok 25 en dan raak dit ook warm in Appington met 27 na 'n koue 6 'n Sondagoggend. Nou loer ons na ons buurlande en in Namibië is dit 'n sonskyn naweek en dit raak warm met daai suidewindjie wat ook gaan waai Saterdag en Sondag langs die kus van Mosambiek. Ons loer nou na volgende week en dit bly droog en sonnig, maar koud in die oggende, maandag asook dinsdag oor Suid-Afrika. Dit is eers teen volgende week woensdag aand of donderdag wat die volgende koue front die Wes-Kaap sal bereik. Dit is weer koud maandagooggend oor die binneland met minimumtemperature naby aan vriespunt en ons verwag weer eens ligte ryp in die oggende, dele van die Vrystaat, die noorde van die Oos-Kaap en die Hoofveld van Mpumalanga. En dan teen die middag gaan dit sonnig en lieflik wees oor Suid-Afrika, maksimum temperature bo 20 en hoë 20s vir die Laagveld is ook nou warmer in KwaZulu-Natal. Weer 'n koue oggend Dinsdag met net 2 in Bloemfontein, 1 in Bethlehem, 6 vir Johannesburg, 7 vir Woester en dan teen Dinsdagmiddag temperature weer bo 20. Dit gaan droog wees met die koudste plek George 17 grade. Dis al van my af. Onhoors mooi weer. Geniet jou naweek. Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. En Cora van Niekerk is die handelsmerkbestuurder van Bayer Crop Science. Is ek reg? Yes, Goeiemôre, baie welkom. Dankie, Dawie. Julle het 'n kompetisie hier so die Bayer Boervrou van die Jaar kompetisie. Het jy al nie, wat is dit? Ja, so ek wil net vinnig vertel wie ons is. Nou, Bayer is 'n internasionale landbou- en gesondheidsorgmaatskappy wat gebou is op innovasie. In Suid-Afrika fokus die landbouafdeling hoofsaaklik op gewasbeskerming, mieliesaad en digitale oplossings. Maar agter dit alles is daar mense. En die kompetisie gaan daaroor om die ongelooflike vrouens in landbou te vier. Dit is vrouens wat 'n bydrae maak tot die sukses van 'n boerdery, maar wat ook elke dag leierskap toon in hulle gemeenskappe en hulle gesinne. En ons wil hulle stories vertel en hulle impak vier tot landbou. So dis nie net boervroue nie, dis enigiemand in landbou, vrouens wat in landbou op 'n of ander manier betrokke is. Ja, so alle Bayer en DKAP kliënte kan inskryf en is daar 2 kategorieë van die kompetisie. Die eerste is vroue boer van die jaar. Nou dit is die vrou wat self boer en haar eie landbouonderneming bestuur en die tweede is boervrou van die jaar en dit is vrouens wat langs hulle eggenoot staan in die boerdery en dan ook 'n bydrae maak tot dit. En alhoewel hierdie 2 vrouens se rolle verskillend mag lyk, bly hulle impak op hulle gesin, op hulle gemeenskap en op landbou ewe waardevol. Nou, maar wat is daai goeders waarna die beoordelaars spesifiek gaan kyk? Ja. So ons kyk nie net na dit wat op die plaas gebeur nie. Is jy een van die beoordelaars? Nee. O. So ons kyk na leierskap, hulle betrokkenheid in die gemeenskap en natuurlik ook hoe hulle by ander mense bemagtig. Baie van hierdie vrouens is rolmodelle vir jong mense en ook ander vrouens daar buite. So om in te skryf is 'n sekere proses. Hoe gaan 'n ou te werk? Waar kry jy inskrywingsvorms? Wanneer word dit sluit dit en so aan? So om in te skryf is lekker maklik. Hulle kan aanlyn inskryf op die Bayer Boervrou van die Jaar webtuiste of reik uit na een van ons DKAP of Bayer verteenwoordigers. Die inskrywing sluit einde Augustus maand. So ek moedig die vrouens in om so gou as moontlik in te skryf. Jy kan ook 'n ander vrou nomineer as jy sou wou. En dan in Oktober maand gaan ons die wenners aankondig tydens 'n baie spesiale Bayer Boervrou van die Jaar Vroueoggend waar ons al die finaliste en die wenners sal vier en hulle impak en bydra tot Suid-Afrikaanse landbou sal erken. Is dit nou die eerste jaar dat hierdie kompetisie gehou word? Nee, dit is nou al die 3de jaar wat die kompetisie hardloop. En hoe ver, wat is die impak daarvan? Wat sien julle so ver daarvan? So die impak wat mens kry is ongelooflik. Verstaan die vrouens, dit is so belangrik om vir daai vrouens die erkenning te gee wat hulle toekom. Jy weet, ek dink hierdie vrouens is baie keer agter die skerms en daar word te min erkenning vir hulle gegee. So dit is die doel en die hart agter hierdie hele kompetisie. Wel ek dink dit is 'n baie belangrike en wonderlike Dankie, projek hierdie van julle van alles met die beste daarmee. En so gesels Cora van Niekerk en sy is die handelsmerkbestuurder van Bayer Crop Science. Dankie dat jy vanoggend by ons draai. Dankie Dawie, was baie lekker. Wel, Charlene gesels met ons agbare dokter minister Leon Schreiber, die minister van Binnelandse Sake en hy is natuurlik ons gas vandag.
Ons gas op die bank vandag, minister Dr. Leon Schreiber. Dis 'n lang intro. Is daar nog titels wat ons moet byvoeg, nee? Nee, wat ek dink dis genoeg wat die werk betref, maar ek kan byvoeg onlangs 'n pa geword. Ek wou daarby uitkom. Ja, daai een is eintlik die belangrikste. Gesels gou met my oor jou grootwordjare, minister, want van die Swartland tot by Kleinsee en toe tot by die politiek, wat se invloed het, ek sou dink, die waardes waarmee jy groot geword het, tog op jou politieke loopbaan gehad en hoe jy besluite maak? Ja, gebore in Piketberg, maar eintlik meestal groot geword in Namakoland, Kleinsee, myn dorpie daar teen die Weskus, 100 km wes van Springbok. As jy by die see uitkom, dan is jy daar. Dis maar hoe jy dit kry. En toe hoërskool Stellenbosch toe gegaan in die koshuis gewees. Maar ek dink die waardes van 'n plattelandse groot word, die voorreg daarvan, is iets wat 'n mens altyd bybly. So ek dink selfs vandag is ek op my gelukkigste as ek iewers in die veld kan wees, ver van alles af. Ja. Ek kry nie nou meer genoeg kans om dit te doen nie, maar wanneer ek die kans kry, jy is altyd verfris en jy kom weer terug met nuwe perspektief. So ja, eintlik 'n voorreg om groot te word. Alhoewel baie mense sou dink dis vervelig, dis die middel van nêrens. Ons het die wonderlikste naweke gehad, gekamp teen die see by die Oranje rivier. So dit verruil ek vir niks. Verveling in sulke omstandighede is eintlik 'n voorreg want dit leer jy om jou verbeelding te gebruik, né? Nou hierdie foto wat ons nou hierso sien op die skerm, is dit die foto wat op jou tafel staan, want ek het gelees dat jy verwys na die 3 gevreetjies. Ja. Is dit jou boeties? Dis hulle, ja. Was julle stout en wees eerlik? Ja, ons was definitief. My ma was omring deur 4 mans daar, soos jy kan sien, en ja, ag, maar die 3 van ons het soos kinders groot geword, sorgvrye kinderjare. Ek dink wat interessant is van Kleinsee en wat ek nou op terugkyk is, dit was 'n privaat dorp wat behoort het aan De Beers en almal daar het 'n werk gehad. Jy kon letterlik nie by die dorp inkom, dit was privaat eiendom, tensy jy daar gewerk het of iemand jou genooi het. En dit was redelik vroeg ook al tot 'n mate geïntegreer. Ons laerskole byvoorbeeld was al in die laat 80s meer geïntegreer as die res van die land. So dit het vir my 'n interessante blik gegee op 'n Suid-Afrika waar almal ten minste 'n werk het, waar almal ten minste 'n bestaan kan maak. En dit was ook baie veilig. Dit was 'n sorgvrye kindertyd en ek dink dit het dan vir die 3 gevrete baie tyd gegee om stout te wees. En dit het almal vir jou 'n blik gegee op die soort Suid-Afrika wat ek dink jy graag aan sou wou bou. Maar ek wil gepraat oor jou pa. Hy was 'n ambagsman en wat ek lees is dat hy 'n baie groot invloed ook gehad het op jou lewe, sy karakter en die mens wat hy was. Hoe het dit jou fiteriasieloosheid waarvoor jy so bekend is gevorm? Ja, my pa was 'n ongelooflike opregte persoon. Hy is ongelukkig in 2019 oorlede net na ek parlement toe is oorspronklik. En ek dink dit is waardes wat ek met my saamdra. Dat en dis ironies want in die politiek gaan almal mos oor status en posisie en jy weet wie's belangriker as wie. En dit is net iets wat my pa het 'n walging gehad in sulke goed. Hy was iemand wat met sy hande gewerk het, hy was 'n praktiese mens en hy wou dinge gedoen gekry het. Hy het nie tyd gehad vir rompslomp en bureaukrasie nie. So ek dink daai eienskappe kom wel deur. As 'n mens groot word in 'n huis waar jy beoordeel word op grond van wat jy doen, die werk wat jy doen, eerder as op of jy nou dink jy is belangrik. Ek dink ons het meer van dit nodig in die politiek om eerlik te wees, want dan is jou fokus meer op wat bereik ek in hierdie posisie? Wat doen ek prakties? Wat is ek besig om te verander? Eerder as om net in 'n posisie te wil wees. So dit is iets wat ek 'n groot renons in het tot vandag. Ons gaan nou verder gesels, maar eers moet Corlie begin met daai lekker Maleise lamskerry. En daarna praat ek verder met die minister. Nou vandag maak ons 'n heerlike Kaap Maleise lamskerry. Een van daardie geregte wat jou kombuis vul met ongelooflike aromas en sommer dadelik aan huis en familie laat dink. Nou die geheim van enige goeie curry lê in die basis. So begin deur jou lamskenkels goed met sout en peper te geur. Eers verbruin jy jou vleis in die pot. Dis waar daai ongelooflike vleisgeure begin ontwikkel. Nou moenie die pot te oorvol maak nie. Braai die vleis eerder so in sarsies sodat elke stukkie mooi goudbruin karamelliseer. Nou wanneer al daai vleis verbruin is, haal jy dit uit en voeg nog 'n bietjie olyfolie in die pot. Dan gaan die eie in. Nou laat hulle stadig sag en goudbruin word. Dit moet nie jaag nie. Hier bou ons die soetheid van die gereg.
Nou volgende, die wonderlike speserye wat in is en hier het ek dit al klaar hier in die pot gesit en dit is kaneel, kardemom, naaltjies, malyse, currypoeier, borrie, komyn, koriander, vars gemmerknoffel en natuurlik 'n bietjie hitte met die brandressie. Nou ek is van mening dat dit die rede is dat mense dieselfde resep gebruik en die eindresultaat in die geur dalk nou verskil. Nou die geheim is in hoe jy die kos se geurlaag bou. Volgende voeg jy die tamatie en dan die suiker ook by. En dan laat jy nou alles stadig saamkook totdat dit 'n ryk geurende basis vorm. Nou ons laat hierdie speserybasis nou net so rustig ontwikkel en dan na ek nou terug is, voeg ek dan nou die lam terug. En dan gaan ek vir julle wys hoe eenvoudige bestanddele verander in ook 'n ongelooflike geurende Kaapmalyse curry. Nou hier in die pot kan jy sien my speserysmengsel is nou al mooi besig om saam te smelt. Ek gaan nou net die vleis en ek moet net gou eers sê, ek het so 'n bietjie gekroek. Ek het hierdie in die stoompot gesit, maar dis nou net vir doeleindes as gevolg van ek het nie daai tyd hier in die studio nie. Nou jy sit dan die vleis en die baba aartappels terug in die pot. Ek het wel skaapskenkels gebruik, maar lamkooksvleis en selfs beeskookvleis werk ook net so lekker in hierdie resep. Dan roer jy nou daai vleis alles mooi deur sodat elke stukkie vleis met daardie geurende sous bedek is. Indien jy nog water nodig het, kan jy iets soos 'n beesaftreksel of selfs rooibostee byvoeg. Nou rooibostee werk ook ongelooflik saam met die warm spesery dan nou. Nou sit die deksel op en laat die vleis stadig bid. Nou is dit eers terug na Charlene en die minister Leon Schreiber. Die minister sit hier op die bank en hy sê sy mond water. Omtrent. Maar ek hoor jy's 'n braaiman, so jy hou van braai by huis. Ja, nee, ek sal beter doen agter die braaivleisvuur as agter die kospotte. Maar ja, ek dink dit is weer eens deel van hoe 'n mens groot word. As jy die eenvoudige dinge in die lewe is eintlik dink ek die goed wat die meeste met jou bybly. En soos ek sê, ek kry nou nie baie tyd om noodwendig te gaan kamp deesdae nie, maar ek kan daarom so nou en dan, al is dit baie keer nog laat in die nag, vuur maak en dan met 'n choppie op die kolle gooi. Ja, ek wil gou weer praat oor jou familie en jou eie familie nou, want jy het ver gaan vry. Jy het 'n lang afstand romanse gehad. Jou vrou in Nederland ontmoet. Ja. Is dit waar jou passie vandaan gekom het om mense vinnig en maklik en effektief oor grense te laat beweeg? Nee, ek het daarop gereis voor die tyd en gesien dat dit baie keer 'n moeilike ding is. Ons het ontmoet terwyl ek in Duitsland studeer het. Ek het my doktorsgraad gedoen by die Vrye Universiteit van Berlyn. Ons het op 'n neutrale grondgebied ontmoet in Switserland by 'n konferensie. En toe daarvan af is ek Amerika toe nog. Ek het my graad voltooi by Princeton Universiteit en toe daar gewerk as 'n navorser. Ons het in 2016 teruggekom Suid-Afrika toe en ek het toe nog 'n paar jaar oor afstand vir Princeton gewerk, navorsing gedoen. Dit was 'n baie belangrike vormende deel eintlik van my loopbaan, want vir omtrent 4-5 jaar het ek reg deur Afrika en Asië gereis en gevalle studies geskryf oor hoe jy regeringsinstellings kan beter maak. En dit was baie keer in ongelooflike ingewikkelde kontekste, soos hoe bou jy 'n belasting kantoor na die volksmoord in Rwanda? Jy weet, hoe het Vietnam ekonomiese hervormings teweeggebring na die oorlog. Selfs in Wes-Afrika het ek navorsing gedoen oor hoe reageer jy op die Ebola-krisis wat in 2014 daar afgespeel het. So dit was ongelooflik belangrik vir my waar ek 1-tot-1 gesprekke gevoer het met die hervormers self, die mense by die belastingkantoor, by die departement, by die staatsinstelling wat hierdie hervormings moes teweegbring. En ek dink dit is iets wat nou vir my baie waardevol is. En as ek kan sê, Charlene, die belangrikste ding wat ek daar saam met my gedra het en vandag nog gebruik, en ook van dag 1 af by Binnelandse Sake, jy moet kristalhelder prioriteite hê. Nie 'n lys van 100 goed wat jy wil doen nie, 2-3 goed wat met 'n duidelike idee saamgebind word. Wat is die goue draad? Wat wil jy bereik? En dis belangrik.
Jy's baie goed daarmee om die storie weg van jouself af te neem en daarmee gaan pot oor die politiek nie, maar dit is belangrike goed wat jy sê, want dit het deel gevorm van die werk wat jy nou doen en mense gee erkenning daarvoor. Maar ek wil tog vra, weet as 'n mens 'n verhouding begin in daai stadium van jou lewe en jy maak dan hierdie skuif na 'n baie openbare profiel waar daar baie op die spel is. Met hoe groei 'n mens saam? Want dit moet tog nogal 'n uitdaging wees. Ek dink nie 'n mens kan suksesvol wees in so 'n pos sonder iemand wat jou dag en nag ondersteun nie. Iemand wat ek spot altyd met Julia en sê dat ek was destyds toe ons nog in die oppositie was, die raadgewer aan John Steenhuisen en ek het altyd vir haar gesê sy is die raadgewer aan die raadgewer. Want sy is die een persoon wat ek vertrou om my te help dink deur probleme. En jy kan maar nou net dink as jy skielik in regering kom. Ons party as DA, het was nog nooit 'n nasionale regering nie. Dis 'n reuse verandering vir die land en wie is die persoon op wie jy kan staat maak? So ek is dankbaar dat ons saam gegroei het deur die proses, want ek dink dit sou moeilik wees as jy iewers halfpad in vir iemand moet laat verstaan hoe hierdie lewe is. En ek dink dit is goed dat jy begin met 'n normale situasie en dan parlement toe gaan en nou in regering is, dat jy die paadjie saam stap. Want dis ook goed wat jy saam bereik en ja, dis baie keer moeilik, maar dan kan jy ook saam trots wees op waar daar suksesse is. Nou minister, ek wil vir jou sê baie sterkte met die normale uitdaging wat jy nou gaan hê van ouerskap. Ja. Ek hoop nie daar is te veel slapelose nagte nie. Baie dankie dat jy vanoggend kom kuier het. Tyd vir die sake fokus en Leon staan gereed. Pollen, besigheidsfinansiering. Welkom by die Sake Fokus. Vandag kyk ons na uiters belangrike ondernemings wat letterlik die verskil tussen lewe en dood kan bepaal as dit kom by brande en die voorkoming daarvan. Eerste aan die beurt is Emergency Training Solutions wat opleiding doen in die werksplek en dan Baytech Fire met hulle brandbestrydingstoerusting en daarna die Fireman app wat alles op een plek saamvat. Emergency Training Solutions in vereniging is 'n toonaangewende verskaffer van brandbestryding, redding, gevaarlike materiaal, mediese en veiligheidsopleiding regoor Suid-Afrika, Afrika, die Midde-Ooste en Suidwes-Asië. Hulle bied professionele noodreaksie, veiligheid en reddingopleiding wat organisasies help om lewens, eiendom en die omgewing te beskerm met bevoegde en doeltreffende noodgereedheid en noodreaksie. Kliënte kry internasionaal geakkrediteerde opleiding wat standaarde en beste praktyke kombineer met praktiese toepassing in werklike omstandighede. So help hulle jou beskerm, want by ETS, life matters. Dis meer as net opleiding. Dis wêreldklas ontwikkeling van noodreaksiebevoegdheid, 'n verbintenis tot die beskerming van lewens, eiendom en die omgewing. Emergency Training Solutions. Met alle simulasies word instrukteurs en studente toegerus met premium strukturele brandbestryding toerusting, wat met trots in Suid-Afrika vervaardig word deur hulle betroubare vennoot Charnot. Baytech Fire met hulle nasionale voetspoor, diens en installeer brandbestrydingstoerusting, brandopsporingsstelsels, outomatiese brandsprinkelaarstelsels en noodhulptoerusting. Hulle voorsien ook geakkrediteerde opleiding en gebouontruimingsscenario's. Hulle is 24 uur per dag, 365 dae per jaar aan diens om daar te wees vir kliënte wat enige noodgevalle het. Baytech werk streng op SABS-standaarde en regulasies met deeglik opgeleide tegnisie wat op kliënte se toerusting werk. Ons topgehalte opleidingsakademie assessors en moderators is by verskeie CITA's geakkrediteer. Ons het selfs 'n volledige omvattende handleiding tot die beroepsgesondheid en veiligheidswette en regulasies opgestel wat weekliks opgegradeer word en is vir ons kliënte beskikbaar. Baytech Fire met 13 takke in Suid-Afrika en Namibië en beoogde uitbreiding van tot 50 takke is hulle op jou voorstoep vir vinnige diens om onkostes te sny en die beste diensverskaffer en opleidingsmaatskappy in Suid-Afrika te wees. Fireman app is 'n digitale platform wat besighede help om hulle brandveiligheid makliker te bestuur. Die naam Fireman kom van fire management, want dit is presies wat die app doen. Dit help jou om brandtoerusting, inspeksies, take, bewyse en verslae alles op een plek te hou.
Met Fireman app kry jy 'n duideliker en meer praktiese manier om jou brandveiligheidsprosesse dop te hou, sonder los papierwerk, lang WhatsApp-drade of leers wat oral versprei lê. Dit wys vinnig wat gedoen is, wanneer dit gedoen is en deur wie. Die platform maak dit maklik om digitale brandveiligheidskontroles te doen, take toe te ken, opvolgaksies te bestuur, fotobewyse en notas vas te lê en inspeksies met tydstempels te dokumenteer. Dit help ook om verslae te genereer en gee bestuurders, spanne en kliënte beter sigbaarheid oor wat op die perseel gebeur. Dis nie net nog 'n administratiewe hulpmiddel nie. Dis 'n praktiese brandbestuurstelsel wat help om brandveiligheid eenvoudiger, meer georganiseerd en beter bewysbaar te maak. Fireman app, want brandveiligheid moenie op raaiwerk gebaseer word nie. Ons is steeds besig met 'n sake fokus oor brandveiligheid en ons kyk nou na Advanced Fire Suppression Technologies met hulle wêreldklas brandvoorkomingstoerusting en Videx storage tanks wat water is belangrik in die bestryding van brande. Deur strategiese alliansies met globale markleiers bied Advanced Fire Suppression Technologies die nuutste in brandonderdrukkingstegnologie en opleiding. Hulle deeglike voetspore in Suid-Afrika en deur die Afrika-kontinent maak voorsiening vir vinnig werkende, effektiewe en betroubare oplossings. Buiten hulle wye reeks algemene brandonderdrukkingsprodukte bied hulle ook oplossings vir die mynbou en konstruksie, industriële, gasvryheid en kommersiële en landbousektore, wat verseker jy is in staat om noodgevalle effektief op die perseel te bestuur. Verder doen hulle ook die nodige onderhoud en diens om jou brandvoorkomingsstelsels reg en gereed te hou. Hulle het kliënte reg oor die Afrika-kontinent, van Suid-Afrika tot Mauritanië en alles tussenin. Met kantore in al die lande en mense op meeste mynterreine geniet kliënte met onderhoudskontrakte 'n 24/7 diensaanbod op hulle persele met die beste produkte bekombaar op die mark, waarvoor hulle ook die alleenreg in Afrika het. Advanced Fire Suppression Technologies, van brandblussers en sproeisisteme tot brandonderdrukkingssisteme vir groot mynbouvoertuie. Kontak hulle gerus. Videx Tanks is 'n Suid-Afrikaanse vervaardiger en verskaffer van modulêre staal-waterbergingsstelsels. Hulle verskaf sirkelvormige en deursnitstaal tanks vir brandbeskerming, kommersiële ontwikkelings, nywerhede, mynbou, munisipale en infrastruktuurprojekte, waterberging en residensiële toepassings. Dienste sluit in konsultasie, projekspesifieke tankkonfigurasie, vervaardiging, voorsiening, aflewering, installasie en volronde projekondersteuning. Wat hulle onderskei is interne plaaslike vervaardiging. Hulle het beheer oor die materiaal, vakmanskap, kwaliteit en produksie, anders as besighede wat op ingevoerde produkte staatmaak. Kliënte handel dus met 'n Suid-Afrikaanse verskaffer wat kan help om die volledige waterberging vereiste op te los, eerder as om bloot 'n standaard tank te verskaf. Videx storage tanks se produkte word ondersteun deur ingenieurs goedgekeurde ontwerpe. Videx het streng kwaliteitsbeheerstelsels in plek wat voldoen aan 'n verskeidenheid kliënte se doeleindes en applikasies wat strek oor 'n wye geografiese area. Videx Tanks vir betroubare watersekuriteit. Ek het die memo gekry en die spandrag nou maar vandag saam met die manne van Ramek gedoen, Michael Erasmussen en Rico van der Berg. Môre. Môre, Leon, altyd lekker om hier te wees. Michael, daar's laas so vinnig gepraat en geraak aan die veiligheid van wanneer dit kom by 'n kwaliteitsstelsel soos wat julle insit. Vertel ons meer daaroor. Ja, kyk Leon, ons kan basies amper 'n hele program op sy eie rondom daai doen. Maar vir my die belangrikste is die aarding van die panele, seker te maak dat die bedrading reg is, die dikte van die bedrading, want verskillende grootte inverters, batterypakkette ensovoorts het verskillende bedrading nodig. Dan natuurlik die grootte van die stroombrekers gaan ook bepaal word ten opsigte van die grootte van die stelsel wat jy insit. Die veiligheid tussen jou batterye en jou inverter. Dit is belangrik dat daai disconnector die regte grootte is. Seker maak dat daar geen los koneksies is wat brande ensovoorts kan veroorsaak nie. So dis hoekom ons na installasie kom ons hooftegnikus in. Hy doen die finale koppeling, maak seker alles is reg. Daar's toetse wat hy doen om seker te maak voor hy stelsel aangesit word, alles is 100% veilig. Dis van kardinale belang. En daar's ouens wat kanse vir daar buite. Enrico, hoekom sal jy sê moet jy dan nou juist vir Ramek gebruik as jou installeerder? Wel, weer eens, ek kan nie genoeg klem lê daarop en hoe goeie vraag dit is nie. En soos kliënte en kykers nou al weet, ek is ook nog redelik aktief met besig om kliënte te gaan sien in die veld. En ek was hoeka, ek bedoel in hierdie week en dis 'n weeklikse ding wat ons by huise opdaag wat nie met ons begin het nie en dit kos daai kliënte
'n plaashuise vol geld om die regte produkte, die regte tegnologie in te kry, soos Michael nou hierso genoem het. En weer eens, om dit op te som, Raumie voldoen net aan al daai kom ons sê regmerkies. So die regte tegnikuste wat reg opgelei is, die produkte wat ons gebruik is gesertifiseerd en reg en sodoende het kliënte net gerusheid na installasie op die einde van die dag. Absoluut. Nou 'n ding wat ek bedoel julle is baie op die program nou, as elke keer 4 of 3 of 4 pakkette. Yes. Maar dit is nie al wat Raumie aan met die julle kan spesifieke individuele behoeftes vir 'n kliënt aan voldoen en dit aanpas na gelang van die kliënt se behoeftes. Presies reg. En weer eens, ek bedoel, mense sit ook in 2026, die realiteit daarvan is, begroting is 'n groot aspek van die besluitneem wat gemaak word rondom die stelsel. En dis hoekom ons kry 'n agent uit, hy sit binne huis, hy doen sy regmerkies en sy, hoe kan ons sê, vra rondom dit met die kliënt. Ja. En dan daarop op dit gebaseer kan ons dan vir die kliënt die regte stelsel, hoe kan ek sê, voorskryf om seker te maak dit voldoen aan al hulle behoeftes. As die begroting dit nie nou kan toelaat nie, begin mens bietjie kleiner en brei later van tyd uit. Weerens, kliënte het gerusheid om te weet, maak nie saak met watse pakket hulle begin nie, hulle kan uitbrei en of hulle nou groot genoeg begin, hulle het rustigheid rondom dit. Wonderlik, maar soos altyd. Ek hoor daar is 'n groot promosie van. Daar's hy. Ja, die lekker is ons wil graag die mense help. Is nog redelik koud, winterkragrekeninge is hoog. So ons het 4 pakkette soos altyd. Pakket 1 as jy so lank 'n voet in die deur wil kry, 87.000. Dan pakket 2 as jy bietjie groter behoefte het, is 12 610 watt panele met 'n 8 kW inverter en 'n 10.24 kW lithium battery ten volle geïnstalleer vir 127. Pakket 3 is 16 panele, 'n 12 kW inverter met 'n 16 kW lithium battery ten volle geïnstalleer vir 159. Dan vir ons boere en besighede, pakket 4, ons 3-fase pakket, 32 panele, 'n 20 kW 3-fase stelsel met 32 kW se batterye vir slegs 298. So dis baie belangrik. Daar's 3 maniere om ons in die hande te kry. Gryp die fone, SMS vir ons die woord Raumie, dan gevolg deur die area waar jy woon na 43366, besonderhede is op die skerm. Onthou net gratis SMS'e tel nie en dan ook baie belangrik, ons WhatsApp lyn daar vir die mense wat nou nie SMS gebruik en dalk bietjie tegnologie mee sukkel. Dis nie lelik bedoel nie, maar daar is die WhatsApp lyn, gebruik hom, stuur 'n boodskap, ons gaan kontak maak met jou. En dan natuurlik ons webblad, gaan soontoe, los jou besonderhede daar op die landing page. Ons gaan kontak maak met jou, solar spesialis in huis kry en dan ook die goeie nuus vir die eerste 10 kliënte hierdie week wat hulle bestellings plaas. Is al verdere afslag wat natuurlik in huis volgens die pakket wat hulle gaan installeer bespreek sal word. So, daar is massiewe promosies hierdie week aan die gang. Soos altyd, lekker om julle hier te hê, die manne van Raumie Consulting, Michael en Hendrico, heerlik gewees. Daar is volgende met ekonomiese sake. 'n Sterker ekonomie begin by mense wat veilig en tuis voel en wat hoop het. Hartland, trotse borg van ekonomiese sake, want ons bou leefstyle wat saam met Suid-Afrika groei. Wel, ek het gereken om 'n totaal ander onderwerp vanoggend oor te gesels. Eintlik moet mense iets oor binnelandse sake oor gesels. Binnelandse sake is sekerlik die hart van 'n administrasie, die hart van 'n land, maar ek gaan nie daaroor gesels nie. Ek gaan oor iets anders heeltemal baie meer interessant gesels, reken ek. Nou, as mens praat oor ekonomie, het ek dit al 'n paar keer genoem, gaan dit net oor een ding, dit gaan oor mense. Nou, hier's 'n paar interessante goed wat ek nou die afgelope tyd raak gelees het wat ek graag met julle wil deel. En dit is so op 'n ligter noot, maar dit is nog steeds maar ekonomie. As mens kyk na die salarisse van mans en vrouens byvoorbeeld oor die algemeen, dis natuurlik nou oor die algemeen. Dan is 'n man se salaris so iets wat hoër as vrouens se salarisse. Maar as ons na vrouens alleen kyk, dan kom jy agter dat 'n redelike groot verskil tussen die salarisse van maar vrouens en iets wat oorgewig vrouens. Dis werklik 'n statistiek hierdie. Iets wat oorgewig vrouens se salarisse is oor die algemeen bietjie laer as vrouens wat iets wat maarder is. Die kanse vir 'n iets wat oorgewig vrou om 'n lewensmaat te kry is ook swakker as iemand wat 'n bietjie minder swaar dra aan die gewig is. Maar hier is 'n interessante ding nou. Wat gebeur nou as jy een of ander medikasie het wat mense maar maak? En daar's 'n nuwe goeders wat die GLP-1 wat mense as jy dit inspuit dan word jy verloor jy nou baie gewig. So daardie prys wat oorgewig vrouens betaal, word daardie prys nou verminder as hulle nou iewes skielik maarder word. En hier is 'n interessante ding wat inderdaad gebeur. So hierdie vrouens wat iets wat oorgewig is, hulle kry hierdie medikasie, hulle verloor gewig en dan word hulle ook nou maarder.
En die interessante ding is dat die vrouens wat al klaar werk het, die oorgewig vrouens wat klaar werk het, hulle salarisse bly rofweg dieselfde. Maar vrouens wat nie werk het nie, se kanse om werk te kry word ewe skielik dramaties beter. So as jy gewig verloor, dan kry jy 'n makliker kans om 'n werk te kry. Nie net dit nie, as jy gewig verloor, is dit ook makliker om 'n man te kry, byvoorbeeld. So dis alles deel van die ekonomie, dis alles deel van die statistieke. Ek het nie een of ander waardeoordeel daaroor gevel nie. Al wat ek dit gedoen het is maar net interessante statistiek met julle te deel en dis 'n goeie voorbeeld van waar ekonomie gaan oor een ding en dit gaan oor mense. Volgende beurt is nie sake en 'n gesels met Jana Marx van Die Papier. Jana Marx, ons nuuspersoon van die week en al wat ek vir jou wil sê is, hello gorgeous. Voorkykers dink ontbytsake slaan nou 'n nuwe rigting in. Dis dalk net sê dit is die boodskap wat Andrea Johnson ontvang het van die adjunk misdaadintelligensie hoof Feroz Khan. Ons het gehoor dat dis die manier hoe hy haar aanspreek en dit was 'n tyd wat sy hom ondersoek het. So dan word mense bietjie oor die verhouding tussen Andrea Johnson, die hoof van IDAC, daai lang woord, die hoof van die ondersoekdirektoraat vir korrupsie. En sy het in die begin van die week ook maar bedank, omdat haar reputasie so skade gelei het voor die Madlanka-kommissie. Kyk, ek was nou 'n rukkie weg gewees. So vul my net 'n bietjie in. Vertel my 'n bietjie, wat is die status van die ondersoek wat nou neem? Want die kommissie, waar trek ons? Wat is die nuutste nuus? Die groot ding is maar Andrea Johnson. Sy het laasweek begin getuig, sy is hierdie week onder kruisondervraging gebring en wat vir my vreemd is die Andrea wat daar gesit het en wat eintlik uitmekaar uitgetrek is, was nie van dieselfde Andrea wat ek ken, wat ons oor die jare mee te doen gekry, wie die sterk vrou wat betrokke was by Jackie Selebe se vervolging en Oscar Pistorius en so aan. Haar reputasie het so skade gelei met hierdie. Dis eintlik maar goed dat sy nou bedank het. So eintlik die ondersoekeenheid wat iemand moet ondersoek, is eintlik 'n soort van, klink dit vir my 'n baie goeie verhouding met die tweeetjies gehad. Dit klink so en dan moet mense ook wonder, dit gaan nie net oor Andrea nie, dit gaan ook oor die IDAC. Kan hulle doen wat hulle moet doen? Hulle moet hoë profiel korrupsiesake ondersoek. Kan hulle dit doen? En ek dink die vraag wat vir my belangrik is hierdie week is ons kyk na die Madlanka-kommissie, dis reeds die polisie wat ons oorwonder, kan hulle die werk doen? Ons kan sien hier Madlanka, nee, hulle kan nie. En nou is IDAC ook onder die spervuur. Dit raak vir my 'n groter probleem, want ons weet ook jy kan nou meer daaroor gesels, maar die nasionale tesourie het van dese week hulle eerste verslag ingedien aan die finansiële aksietaakmag. Laat ek net vinnig daaroor gaan, die financial actual taakmag. Dis die sogenaamde die ouens wat ons op die wit lys en die grys lys plaas. Onder andere het een van die vereistes is dat jy moet sorg dat daar vervolging is vir mense wat finansiële misdade begaan. En dit is baie duidelik as jy kyk na ons vervolgingsgesag dat ons waarskynlik nie die diepte het om dit behoorlik te doen nie. En die uiteinde daarvan mag wees dat Suid-Afrika weer 'n keer terug kan beweeg na die sogenaamde gryslyste. En dis nie 'n lekker plek om te wees nie. Ek dink dis die kommer, want mense het nou hierdie week, mense hoor die altyd van die polisie, maar hierdie week wat IDAC was spesifiek daai soort misdade moet vervolg. Ek bedoel jy kan nie help om te wonder of hulle dit kan doen nie. En ons moet bewys kan lewer wat die kommissie die taakmag oor 5 jaar vir ons evalueer en gaan kyk, het ons sekere suksesse behaal. Hulle wil kyk in statistiek. Financial Action Task Force, dis die ouens se naam, sê net so te loops. Op 'n iets wat ligter noot. Ek kom nou aan en een van die goeders wat ek sien wat besig is om wêreld of hier in Suid-Afrika sogenaamd te trend. Is daar 'n mooi woord daarvoor? Nee, ek dink trend. Trend is die woord daarvoor, né? Is dat hier's 'n kerel wat blykbaar is besig is om te om te vis vir 'n tweede vrou. Ja, dit het alles begin by 'n advertensie wat hy in 'n koerant geplaas het, wat hy sê hy is op soek na 'n jong vrou tussen 16 en 25 wat volgens Bybelse beginsels lewe en so aan, maar dan kom die catch. Hy sê dan hierdie vrou moet die goedkeuring wegdra van die hoofvrou. So hy is getroud. Die vrou is bewus van hierdie advertensie, sy is heeltemal oop daarvoor en die tweeetjies moet kan saamwerk ook. So hy het op die ouend 'n bruidskat aangebied en hy het 'n groot erfporsie aangebied om te wys hy's ernstig dat hy hierdie bruidskat nou verhoog na iets soos R1 miljoen wat hy nou aan die ouers gaan betaal. Dis nou wat hy vir die ouers, dit is soos 'n Dis 'n bolla, ja. En dan 'n 20 miljoen erfporsie
Nou kyk, ek is baie bekommerd oor hierdie ou, moet ek vir jou sê, want al wat ek net sien is hoe al hierdie duisende melkers nou hierdie hoed kom. Nou maar vertel jy op iets wat vir 'n persoonlike noot, as jou man na jou toe kom met so 'n versoek, wat gaan jy sê? Ek gaan vir hom sê jy gaan dan net een vrou hê, dit gaan nie ek wees nie. Dankie dat jy by ons 'n draai kom maak. Die nuus is nie net oor ernstige sake nie, né? Dankie dat jy by ons 'n draai kom maak. Terug na Sake Fokus. In Augustus 2026 bied Vleis Sentraal met trots die volgende veilinge aan. Die Meatmaster Nasionale Veiling en 20 jaar viering op 13 Augustus om 10:30 by Bloem Skougronde in Bloemfontein. Ook die Simbra Nasionale Veiling op 22 Augustus om 11:00 by die Afridome in Parys. Albei hierdie veilings kan aanlyn bygewoon word. Vir meer inligting, besoek vleissentraal.co.za. Vleis Sentraal, jou beste bod. Reinhard Erasmus van FR Plus is hier by ons om te gesels oor 'n bietjie geldsake. Reinhard, baie welkom. Vertel eens vir my, wie is FR Plus en hoe het julle onderneming ontstaan? So FR Plus het basies die laaste 7 jaar al ontstaan gemaak en ons het basies begin deur die nood en die tekort vir finansiering in besigheidsreddings. Nou by FR Plus doen ons self besigheidsreddings en dit gee vir ons lekker toegang tot baie beleggingspyplyne in hierdie besigheidsreddings en dis dan baie waarop ons op ons bates van kan bekom op ons bates en ons is baie sterk stempel in die landbousektor sowel as groot besigheidsreddings in die landbousektor ook. Ja, nou ek is seker julle is nie die enigste onderneming wat in hierdie bedryf werk nie. Natuurlijk. Wat maak julle 'n sterk onderneming? Ja. So ons het 'n baie sterk dinamiese span en paneel van CA's, prokureurs, landboukundiges, besigheidsreddingspraktisyns wat 'n baie deeglike oorsig en insig in ons besigheid gee. Nou by FR Plus kan ons 'n entiteit help van die start-up van die begin af tot op 'n plek waar hulle enige finansiële, rekenkundige, selfs regsadvies nodig het. So basies doen ons alles van versekering, beleggings tot enige strukturele advies op entiteite en maatskappye. En ek is seker daar's risiko's betrokke as 'n mens in sulke goed betrokke raak. Hoe word risiko's bestuur by FR Plus? Ja, baie goeie vraag. Natuurlik enige kliënt wat 'n belegging maak wil altyd weet hoe veilig is my geld, wat gaan aan, waar gaan julle? So by FR Plus fokus ons op batebeleggings. So omdat ons slegs in bates belê en bates in besigheidsreddings, dit word deur wetsontwerp beskerm en deur versekering. So en deur ons dinamiese span se oorsig glo ons daar's nie 'n beter belegging om te maak as 'n belegging wat actually aan 'n vaste bate toegeskryf kan word nie. En opbrengskoerse, watse tipe opbrengskoerse bied julle So by FR tans doen ons 1.5% per maand wat dan nou 18% per jaar is. Dis 'n renteopbrengs voor belasting. Hierdie geleentheid is nou oop vir die volgende 4 maande vir potensiële beleggers, maar ons verseker hierdie koers nou vir 5 jaar. Ja, nou jy is 'n finansiële adviseur by FR Plus. Wat sou jy sê is van die belangrikste eienskappe vir sterk finansiële advies te bied in hierdie omgewing? Natuurlik. Moet altyd kyk na die kliënt se posisie. Wat is die kliënt se belange? Waarna kyk hulle? Risikoprofiele is natuurlik baie belangrik. Diversifikasie is nou seker belangrik en dan moet die kliënt verstaan waarin hy inkoop. Waar gaan sy geld heen en wat verwag hy? Dan weet albei partye wat om te doen. Ja, nou as mense julle wil kontak, hoe maak hulle en wie is julle potensiële kliënte? Ja, so ons kliënt is enige iemand wat letterlik wil geld wegsit vir verskeie redes, of dit nou vir accumulation is, vir aftrede, vir spaargeld, vir wat ook al. En mense kan nie genoeg vir aftrede spaar nie. Niemand kan nie. So telefoon op en bel ons. So ons webtuiste is www.frplus.co.za. Gee ons asseblief 'n laaitjie 010 410-3460. Ons spaneel is reg om reg te staan om julle te help en ons beleggingsproses is baie maklik. Reinhard Erasmus, baie dankie dat jy vanoggend kom kuier het. Dankie. Ons kyk nou na 2 besighede in Bloemfontein en daarna gesels Leon met Pieter de Waal oor die sake fokusse waaraan hy tans werk. Mediese spesialiste het nie dokters geword om finansiële, operasionele of uitvoerende kundiges te wees nie. Tog neem hulle elke dag besluite oor belasting, mediese kodering, beleggings, versekering en die bestuur van 'n praktyk. Elke besluit steel tyd en energie by wat die belangrikste is: hulle pasiënte, hulle families en hulle lewens. Hoe meer suksesvol 'n dokter word, hoe meer ingewikkeld raak die lewe. Meer inkomste, meer belasting, meer personeel, meer risiko, meer besluite. Skielik bestuur jy 'n besigheid. Jy's nie meer net 'n dokter nie. Dokters het verskillende adviesbronne in hulle praktyke, van finansiële beplanners, rekenmeesters, koderingsmaatskappye. Rhythm Finance bring al hierdie saam in een gekoördineerde strategie met een gekwalifiseerde persoon as jou kontakpersoon.
Dokters het nie meer adviseurs nodig nie. Hulle het een gekoördineerde finansiële ekosisteem nodig. Rhythm Finance laat dokters op pasiëntesorg fokus terwyl hulle die praktyk en finansies suksesvol bestuur. Rhythm Finance is deel van Third Age Group. Kontak hulle gerus. Kees Bloemfontein is 'n handelaar van Kees IH Suid-Afrika wat op die Sentraal en Wes-Vrystaat fokus. Hulle spesialiseer in die verkoop van nuwe Kees konstruksie en Kees IH landboutoerusting, asook die totale reeks Northmec implemente. Die besigheid is ook 'n vlaggenskap Husqvarna handelaar en bied die volle reeks produkte en naverkoopediens van hierdie welbekende handelsmerk. As jy in die mark is vir gebruikte landbou en konstruksietoerusting, is Kees Bloemfontein ook jou antwoord. Dis nie net wêreldklas kwaliteitprodukte en tegnologie wat jy hier by ons kan kry nie, maar hier raak jy deel van 'n familie en dis wat die verskil maak. Kees Bloemfontein bied persoonlike en toegewyde diens wat slegs by jou plaaslike besigheid ervaar kan word. Vir hierdie kundige en entoesiastiese span kom kliënte eerste. By Salt Employee Benefits beskerm ons lede se finansiële toekoms deur pasgemaakte aftreeoplossings wat deur innoverende tegnologie ondersteun word. Kontak ons vir professionele advies oor hoe om 'n sterker finansiële toekoms te bou. En soos ware verkoopsmanne met ons Pringle hempies, Pieter de Waal, ontbytsake projekbestuurder. Môre. Dankie. Goeiemôre. Lekker weer te hê. Pieter, wat se geleenthede bied ontbytsake vir ondernemings nog voor die einde van die jaar of vir die res van die jaar? Daar's 3 sakefokusse wat ek graag wil onderstreep. Die een is sakefokus oor Centurion en natuurlik Pretoria. Ons het geskei 2 afsonderlike geleenthede waar maatskappye in hierdie geografiese area die geleentheid kan kry om uitgelig te word binne 'n sakefokus. En natuurlik ook die sakefokus oor landbou waar ons 'n sakefokus doen oor die hele waardeketting van insette, toerusting, finansiering, waardetoevoeging en dies meer is. Landbou as 'n geheel. Wat behoort 'n onderneming uit deelname hier te kry op ontbytsake? Beslis baie meer as net blootstelling. Met ons ondervinding wil ons vir jou 'n produksie saamstel wat die kyker verduidelik hoekom hulle met jou besigheid moet doen, wie moet met jou besigheid doen en natuurlik ewe belangrik, hoe maak hulle kontak met jou en ook dat dit 'n TV-produksie is, maar ook iets wat bruikbaar is na die tyd in digitale en sosiale media. Absoluut. Jy kan vir Pieter de Waal kontak, sy kontakdetails is op die skerm. Pieter, dankie dat jy draai kom maak het vanoggend en ons besighede aan die gang hou in die land. Is eers terug na Corlie. Nou die vleis in my pot het nou al heerlik sag geword en laaste voeg ek dan nou net die baba aartappels by. Nou jy is welkom om groente soos wortels of groenboontjies ook by te voeg. Roer dit net versigtig deur sodat elke aartappel of stukkie groente dan lekker in die currysous bedek word. Nou kook alles net verder vir so 'n klein rukkie dat die lam heerlik sag is en die aartappels gaar is, maar steeds hulle vorm behou. Nou net voor opdiening roer ek dan nou die vars gekapte koriander ook deur. Dit gee varsheid en ligte geure van hierdie hele dis net uit. Nou hier het ek reeds ook geurende basmati rys voorberei volgens jou pakkie se aanwysings. Baie eenvoudig. Nou vir ekstra varsheid maak ons ook 'n eenvoudige tamatie eie salsa. Nou al wat jy nodig het is vars tamaties in blokkies gesny, rooi eie, sout en peper en ek sit ook altyd so sprinkel suiker en 'n bietjie wit asyn by. My ouma het dit altyd gedoen. So nou doen ek dit ook, maar ek weet dit balanseer net die smake net perfek. Nou laaste maar nie die minste nie. Het ek hier begin om 'n roti. Dis rou en gevriesde rotties wat jy in die supermark koop en dit maak binne 2 minute in die pan word dit gaar. En dan het jy 'n vars roti wat se dun laagies so pof met elke happie. Nou jy het verseker nodig om al hierdie sous in die pot op te lek. Nou ek maak gou die tamatie salsa klaar en as ek terug is, wys ek julle hoe maklik hierdie gereg kom afrond.
Jy moet lees. Tyd vir kubersake. David, ek wil net ek kyk of jy was lank weg. Verlede week was Divan Botha natuurlik ons gasaanbieder terwyl Dawie nie hier was nie. Connie Robinson het op Facebook geskryf: "Program baie geniet. Almal is uniek en Divan, jy het jou baie goed van die taak gekwyt. Ek stem saam." Weet jy, ek soek net vir 'n rukkie weg en kyk ons is dinge besig om uit te rafel. Nou ek kan ongelukkig nie my skaapbout resep met ons ateljeegas Carmen Neas deel nie. Sy is mos deel van daai koslegendes, so sê Anne-Marie Kotse, en sy het laat weet ook het 'n huisgenoot resepteboek van Carmen wat amper 30 jaar oud is. Oud soos ek. Dis baie ja, amper. Verlede naweek was ons bytsake natuurlik by die Lamb Champs geleentheid in Pretoria. Dit was 'n lekker een en ons het ondersteuning aan die boere bewys. Toe ons 'n skaap teen 'n rekordbedrag op die veiling gekoop het en toe vra ons julle om op Facebook vir hom 'n naam te gee daarvoor. Oulik. Nou twee van die oulike name waarmee julle vorendag gekom het was van Vanessa Oliver. Sy sê ontbyt skape en Melanie Basson sê 'n lammetjie uitnet. Oh, dis cute. Is dit nie oulik? Wat gaan jy skaap nie? Choppie of Brady of so iets oulik. Charlotte staan nou gereed met 'n nuus oor nog 'n kategorie by ons ontbytsake toekennings. Nou vir nog 'n geleentheid waar julle insaag nodig is vir een van ons ontbytsake toekennings. Ons wil graag die gewildste hoofgas van 2025 aanwys en julle opinies is nodig. Gaan kyk op ons Facebookblad en stem vir jou gunsteling gas van verlede jaar. Jy sal sien daar is foto's van elkeen en om dit vir julle makliker te maak om te onthou wie die gaste was. Ons kyk nou na die spoggerige rooi tapijt geleentheid wat op 10 September by die Sunbet Arena in Pretoria plaasvind en onthou jy kan dit ook bywoon. Koop nou jou kaartjies en kom deel in die opwinding van die glansryke aand. Die glans, die prestige, alles in die Sunbet Arena op 10 September. Die ontbytsake toekennings 2026 met internasionale kunstenaar Lauren Allred, die stem van Never Enough, 'n rooi tapijt toekenningsaand saam met Sake Elite, ook met optredes deur Elvis Blue, Darren Lam, Elandrey en Elmay Chur. Kaartjies is beskikbaar vanaf 1 Mei by pixa.co.za en ontbytsake se kaartjieskamer. Tyd vir bitter lekker top 3 musiek waar ons weer 6 enkelsnitte van onafhanklike kunstenaars bekend maak en dan kan julle vir julle gunsteling gaan stem. Salonia, hallo. Môre liewe Leon. Ons het 'n paar groot legendes op hierdie line-up, hoor. Hier volg die maand se benoemdes in alfabetiese volgorde. Eerste aan die beurt, die gewilde Bok van Blerk met sy liedjie Hart van 'n leeu. In hierdie lied vra Bok vir die vraag wat sou 'n rugby-afrigter vir sy billetjiespan sê voor hulle die wedstryd speel om hulle te motiveer. Dis oulik. 'n Bok wat soos 'n leeu skree. Ons tweede enkelsnit is Emmy se lied Wat gaan gebeur en dit handel oor daai wat as oomblik in die lewe wanneer jy wonder of jy 'n groot sprong moet neem. Volgende aan die beurt is Vanus Pinaar met sy sang Vat haar bietjie plaas toe. Vat my bietjie plaas toe. Okay. Die een waarna ons nou net geluister het. Dis 'n vrolike gitaargedrewe Afrikaanse country pop rock liedjie met hoop sokkie energie, humor en hart wat 'n mens wys hoe die plaaslewe regtig is. Ag man, dit klink heerlik. Dan die legende homself, Leon Schuster met sy lied Miljoene hande vir Rassie, is 'n viering van die Springbok afrigter Rassie Erasmus en die ongelooflike impak wat hy op Suid-Afrikaanse rugby gehad het, maar ek dink groter is dit. Hy's maar 'n ware legende. Hy is 'n ongelooflike mens. Vandag het ons 'n enkelsnit hier van skoolhoof Sean Miles wat ook 'n musikant is. Hy sing Onthou jy nog en dit gaan oor herinneringe wat tussen twee mense was en die vraag of daardie oomblikke nog vir albei iets kan beteken. En laaste, maar beslis nie die minste nie, is Azaan Sonneke se enkelsnit saam met Karlien van Jaarsveld. Die lied se naam is Oor mekaar en is 'n vars, hartroerende duet wat beslis 'n plek op jou speelhuis verdien met opregte lirieke, pragtige harmonieë en 'n moderne Afrikaanse klank. Nou ja, dis dan hierdie maand se 6 enkelsnitte waarvoor julle kan gaan stem. Julle kan daarna luister vanaf ons Facebookblad en daar is ook 'n skakel om te stem. Doen dit sommer nou. Ja,
Charlene gesels nou met FETSAS oor 'n KI-kompetisie vir skole in samewerking met Ontbytsake. 'n Naam is nooit net 'n naam nie. 'n Naam, 'n reputasie word gemeet nie aan wat dit sê nie, maar aan wat dit doen. Beskerm jou besittings en verseker jou finansiële toekoms. Kontak ons. Rian van der Berg is hier in die ateljee uitvoerende hoof van FETSAS. Amper gee ek vir jou bevordering. Dankie. Maar kom ek moet ek lees want dit is net eenvoudig te lank. Die Federasie van Beheerliggame van Suid-Afrikaanse skole. Jy's nou hulle uitvoerende hoof, maar jy's ook verantwoordelik vir die tegnologie sentrum. Net as 'n inleiding, vertel net gou weer vir ons kykers van julle werksaamhede. Wat behels dit alles? Ja, FETSAS is 'n beheerliggaamorganisasie en ons ondersteun ons ledeskole en ons gee dan leiding oor 'n paar aspekte en veral nou in die sentrum vir tegnologie oor KI wat skielik die wêreld vol is, maar dis ook ons klaskamers vol. Onderwysers gebruik dit, kinders gebruik dit en onderwysers is maar bekommerd oor die impak daarvan op die leerproses en of die kinders dit onverantwoordelik gebruik. So ja, ons moet leiding gee en ons staan die spasie vol en praat oor die risiko's, die verantwoordelikheid, die voordele en ja, ek dink ons het 'n bietjie gesprek daaroor nodig. Ja, want KI-inisiatiewe is vir Ontbytsake ook baie belangrik en ons is baie betrokke daarbey. Maar hierdie goed wat jy nou noem, goed soos etiek, privaatheid, verantwoordelike gebruik, al hierdie dinge, dit is krities belangrik in skole. Wat doen julle? Jy sê nou julle staan daai spasie vol, maar wat doen julle prakties om skole daarmee te bemagtig? Ja, ek dink ek wil nou nie jargon gebruik nie, maar ons moet hierdie turbulente waters baie mooi navigeer. Aanvanklik was daar groot vrees en nou sien ons die voordele daarvan. So ons moet leiding gee om seker te maak dat ons kinders beskerm in hierdie proses, so dataveiligheid, privaatheid, die verantwoordelike gebruik en dan in die onderwysspasie die moontlike impak op leer. Dis nou maklik om die antwoord te kry, maar het ons geleer. So ja, ek dink daar's 'n groot tegnologiegesprek, maar daar's meer 'n mensgesprek, 'n etiekgesprek. KI op sigself is nie die skelm nie. Dis die kind wat dit dalk gebruik om die opstel te skryf. En dit is waaroor ons moet gesels. Hoe gebruik jy die gereedskap van ons tyd sodat ons mens kan bly in hierdie tegnologie-era en ook verantwoordelik kan wees en nie skelm gaan wees met dit nie. En ja, ek dink dit is hoekom ons deel is van hierdie gesprek en hierdie inisiatief waaroor ons gesels. Julle het 'n baie interessante, opwindende, opkomende inisiatief vir skole. Vertel vinnig vir ons. Ja, FETSAS het in samewerking met Ontbytsake, ja, die aankondiging vandag is ons loods 'n skole KI uitdaag trofee vir 2026. Okay. Ja, en ons wil skole nooi, dis vir 'n skool en vir 'n leerder. Daar's opwindende pryse en ja, saam met die Ontbytsake toekennings gaan ons die eerste trofee die 10de September uitloot. Ja, en hoe kan skole inskryf hiervoor? Ja, ek dink dit is belangrik. Leerders wat belangstel moet hulle besonderhede stuur aan students@zeropoint.africa en dan sal ons terugkeer met al die besonderhede wat nodig is om in te skryf. Maar die projekte waarmee hulle besig is, wat ook al hulle doen, gebruik dit en skryf in vir hierdie kompetisie. Rian, interessante dinge waarmee jy besig is. Baie sterkte as jy nou vaar deur hierdie turbulente waters. Ons is saam met jou. Baie belangrik, skakel volgende week in op Ontbytsake want ons kondig die prys aan wat gewen kan word en glo dit gaan absoluut die moeite werd wees. So moet dit nie mis nie. Leon gesels nou met Dr. Judy in leefstylsake. Jou vel is so uniek soos jou vingerafdruk. En baie Medical Emporium se oplossing is so uniek soos jy. Klinkklare wetenskap beskikbaar uit die liefde vir jou vel. Regte mense, regte vel, regte wetenskap. Altyd heerlik om vir Dr. Judy Pretorius in die ateljee te verwelkom. Goeiemôre. Goeiemôre Leon. Ons praat vandag oor aktiewe bestanddele. Korrek. Eerstens, wat is 'n aktiewe bestanddeel? Want ek weet nie, en dan daar's nou nog verskillendes ook. Hoe gebruik ons die verskillende bestanddele? Waar kom hulle vandaan? Nou, ek gaan dit nou afbreek. As jy byvoorbeeld na 'n produk kyk, voel mense baie oorweldig. Ja. As hulle sien hier aan die agterkant, en ek gaan nou Engels gebruik want ek mag vandag ingredients. Ja. Dan is daar so 'n lang lys van bestanddele, aktiewe bestanddele en inaktiewe bestanddele wat jy kan gebruik vir sekere velkondisies en so. So kom ons breek dit op vandag. Die gemiddelde vrou in Suid-Afrika
van die oggend wat sy opstaan tot in die aand wat sy gaan slaap, gebruik ongeveer 168 aktiewe bestanddele op haar vel om mooier en gesonder en so voort te lyk. Nou is die probleem, gebruik jy oor die regte bestanddele. En dis hoekom ek gedink het, vandag moet ons dit dalk bietjie opbreek deur te sê, watter aktiewe bestanddele is goed vir veroudering, akne, droë vel, sensitiewe vel, selfs haarverdunning en haarverlies. So kom ons begin by veroudering. Veroudering kyk ons na definitief, jy moet gaan soek na bestanddele in jou produkte wat retinol in het, vitamine C, hyaluronsuur, laktiese suur en natuurlik elasinsuur, argimentsontaal. Ek wou nou net sê. Jy sien. Dan kry jy byvoorbeeld mense wat sukkel met akne en dis natuurlik tieners sowel as ouer mense, volwassenes kan ook daarmee sukkel. Dan moet jy gaan soek vir bestanddele in produkte wat beskik oor salicylsuur, succinsuur, sink en niacinamide. En dan weet ek is al kykers wat wil weet, maar wat nou van my droë vel? Nee? So by droë vel kan jy gaan kyk na bestanddele soos hyaluronsuur, urea, laktiese suur, ceramide, peptiede byvoorbeeld. En dan kyk ons byvoorbeeld na ander aktiewe bestanddele soos vir haarverlies en haarverdunning, kafeïen, 'n bietjie meer voorgeskrewe produkte soos minoxidil, salicylsuur en ook hyaluronsuur. Jy het nou 'n klomp goed. Ek sal hulle nou vir jou opnoem weer net. Ek het almal nou mooi geluister wat jy gesê het. Al hierdie aktiewe bestanddele wat jy van praat, dis nou 'n rits van hulle. Hoekom kan alles nie net in een produk in wees nie? Wel, een van die redes is maklik, omdat ek asseblief 'n werk wil hê, né? Die ander een is baie mense vra vir my, hoorie Dr. Judy, kan ek byvoorbeeld net kasterolie op my vel sit? En ek wil vir jou sê ja, maar ons met ons formulering kyk na kasterolie, klapperolie, shea butter, argimentsontalwe as 'n vervoermiddel eintlik. En dan vat ons daai aktiewe bestanddele wat jy nou gaan opnoem en ons sit dit saam met daai kasterolie, shea butter en klapperolie en dan sit jy dit aan en dan voel jy jou vel voel vogtig en jy kry verbetering op jou vel. Dit letterlik vervoer daai aktiewe bestanddele na jou selletjies toe om nuwe proliferasie en vog te bewerkstellig in jou vel. Is dit hoekom Biomedical Emporium dan soveel verskillende produkte het? Daar's verskillende produkte vir elke veltipe en kondisie en onthou, daar's 6 verskillende veltipes in hierdie land. Ons praat van Fitzpatrick 1 tot 6. En dan natuurlik die uniekheid van jou vel. Jy weet, wat is jou leefstyl, waar bly jy in die land? Al daai gaan bepaal wat se aktiewe bestanddele jy nodig het. Dr. Judy, dankie. Ek het geleer vanoggend. Ek gaan hulle nou vir jou opsê, is heerlik om jou hier te hê weer eens. Nou vir die laaste sake fokus van die dag en dan maak Corlie vir ons die kos klaar. By Vleissentraal Eiendomme glo hulle kennis, vertroue en sterk verhoudings is die sleutel tot sukses. Daarom kry hulle die beste prys vir verkopers binne die kortste tyd. Op 6 Augustus om 12:00 bied Vleissentraal Eiendomme 'n indrukwekkende 3015 hektaar gemengde boerdery tussen Standerton en Amersfoort op aanlyn veiling aan. Dis 'n geleentheid wat jy nie wil misloop nie. As dit tyd is om die volgende stap met jou landboueiendom te neem, kies die span wat die mark ken. Kies Vleissentraal Eiendomme. By the Daily Coffee Cafe glo hulle nie in reëls soos ontbyt net tot 11:00 nie. Hier sluit hulle nie die eiers toe nie. Hulle glo in regte koffie, 'n Africa blend bone van Ethiopië en Uganda, plaaslik gerooster en met liefde gemaak. Dis hoekom elke 8ste koppie koffie op die huis is, want goeie klante moet beloon word. The Daily is waar locals ontmoet, waar New York se industriële styl die Karoo se warm huislikheid ontmoet. Of jy nou net werk wil opvang, vriende sien, 'n besigheidsgesprek het of sommer die kinders wil bederf, die Daily is reg vir jou. Daar's altyd iets op die spyskaart. Ontbyt heeldag, tuisgebakte koeke en iets groter vir die manne. Met meer as 40 winkels landwyd is daar altyd 'n Daily naby jou. The Daily Coffee Cafe, where locals meet to drink good coffee. Besoek drinkgoodcoffee.co.za.
Nou die geure hier in my kombuis is onweerstaanbaar. Soos ek vroeër genoem het, rond ek die curry af met basmati rys, die vars salsa, warm roti en nog 'n bietjie vars koriander. Nou kom ek skep gou 'n bord op. Heel eerste, ek het sommer klaar die salsa in 'n klein bakkie aan die kant gesit. Jy kan dit op 'n groot bakkie ook sit, dan gee ek so 1,5 skeppies basmati rys. Dit lyk vir my nou 'n bietjie min. Ek het hier so 'n klomp boere wat ek moet voer. Dan volgende, nou jy sal sien hier in my pot, kyk hierdie vleis het nou al van hierdie beentjies afgekook. So dit is verseker doeksag. Ek sit genoeg vleisies in. Nou het ons so 'n paar aartappels nodig. En jy kan net so 'n skeppie van hierdie sous van onder af, daar's 'n lekker murgbeentjie. Net so 'n bietjie bo oor gooi dat daai rys lekker bedek. Hierso is, ekskuus, ek vat hom nou met my vinger, maar dis nou daai lekker sagte vleisies. So hierso is ons roti en ek het hom so in die helfte gesny en dan vou ek hom nou net so laat hy bietjie interessant staan. Ek kan so 'n bietjie van die opgekaptes oorgooi of ons gebruik 'n vars stukkie koriander. Perfek. Nou hierdie is die regte trooskos, ryk aan speserye, ongelooflik geurig en perfek vir familie en vriende. Die resep van my is beskikbaar op Ontbytsake se webtuiste en Facebookblad. Sien jou volgende week, dan maak ons weer iets besonders. Geniet jou naweek. Dawie gesels nou met die minister van Binnelandse Sake. Nou uiteindelik my beurt met ons agbare minister te gesels. Ek mag maar sê Leon, né? Jy mag. Ek sien jy het nie gekom met die blou lig brigade nie. Nee, ek het nie. Was dit 'n vereiste hier by Ontbytsake? Nee, ek is baie bly daaroor want weet jy as daar nou 'n ding is wat my nou wat my in elk geval. So wie het daai besluit geneem? Is dit 'n besluit wat julle uit DA-kringe geneem het om nie met die blou ligte rond te ry? Ag, weet jy, ek dink dit is iets wat 'n ou self oor beheer het. So jy het nie nodig om dit te gebruik as dit nie nodig is. Ja, maar hoekom moet jy dit nou eintlik hê? Nee, ek meen, kom ons stel nou voor dat daar een of ander aanval is op die minister, dan kan jy dit seker gebruik, maar tot dusver kan ek rapporteer dat dit nog nie gebeur het. So jy's nog steeds veilig. Ek wil net kom ons kan nou met die ongemaklikheid uit die weg het hier. So ek wil nou jy's nou deel van die regering van nasionale eenheid, jy's 'n minister in 'n ANC gedomineerde regering. Maar terselfdertyd as jy sien hulle het ook van die Demokratiese Alliansie, daar was nou die afgelope tyd baie stof gewees want John Steenhuisen is weg en hy het 'n klomp klippe gegooi. Julle het nou 'n nuwe leier. So waar is jy nou eintlik? Is jy nou DA lid of is jy nou deel van die ANC geleide regering of wat is jy nou eintlik? Nee, ek dink 'n mens moet albei wees. Jy is 'n lid van die party en dis die kiesers van die DA wat vir ons deel gemaak het van hierdie regering. Mens moet nooit vergeet in 'n demokrasie dat dit is op die einde van die dag wat gebeur en hoe dit werk nie. So jy verteenwoordig DA-kiesers binne die regering, maar jy werk ook in belang van die hele land en van almal in Suid-Afrika. So ek moet vir jou sê ek het geen spanning ervaar tussen die twee nie. Ek dink as jy jou werk reg doen, as jy optree in belang van die land, dan help dit ook die party en waswissa. Maar is jy nog betrokke? Wel, natuurlik is nog betrokke, maar is jy nou betrokke by die DA? So toe Jordan Hilloos die leier geraak het, het hy vir my gevra om voor te vat binne die DA opset in die RNE. So ek werk baie nou met hom saam as partyleier, net om seker te maak wat is die kwessies binne in die regering, ons ministers en ons adjunkministers, wat is die agendas, wat is die prioriteite. So op daai vlak is 'n direkte skakel met die party eintlik. Maar jou verhouding met die president, hy's tog jou direkte baas nou. Het jy 'n goeie verhouding met die president self? Ja, ons werk goed saam. Ek dink aan die begin, omdat ek van die begin af geweet het hoe my agenda gaan lyk, wat my prioriteite gaan wees, kon 'n mens oop gesprekke hê en sê ek is in hierdie pos en ek dink dis wat ons moet doen. Digitalisering was van die begin af heel bo aan die lys en dan die verskillende projekte hoe ons dit wou implementeer. Ons werk goed saam om dit realiteit te maak. Was dit van die begin af so gewees of het julle 'n geleidelike verhouding opgebou en hoe is jou verhouding met die ander spesifiek ANC ministers? Nee, dit was nie so van die begin af nie, want ek sê altyd vir mense en dit is redelik uitsonderlik. Ek het in 2018 'n boek geskryf, Coalition Country, waar ek voorspel het dat die ANC sy meerderheid gaan verloor.
en dat ons moet gewoond raak aan koalisieregerings. En wat so uitsonderlik was van Suid-Afrika in 2024 is ons het nie eers mekaar se selfoonnommers gehad nie. Ek onthou goed hoe die onderhandelinge begin het dat mense rondgeskarrel het en gevra het jy die een of daai een se selfoonnommer. So daar was geen verhouding nie. En ek dink dis belangrik vir mense om al buite te verstaan dis waar jy begin. Ja. En soos enige menseverhouding moet jy dit dan bou. En ons het natuurlik die groot bekleierery gehad oor BTW en die begroting. So jy het oomblikke wat jy erg kop stamp en wie hou nou daarvan, maar jy moet dit baie keer doen. En dan jy ook suksesse waar jy die verhouding ook op daai manier kan verdien. Laat ek net 'n vinnige opmerking maak oor die DA se bekleierery oor BTW. Ek dink dit was maar so 'n bietjie goedkoop politiek daai gewees hoor, net so terloops. Sê dit vir die mense wat 17% BTW sou betaal. Alright. Ons gaan nou nie daarna toe. Ek het geluister na jou gesprek met Celine, my agbare kollega hierso, en wat vir my duidelik uitgestaan het hierso, jy's 'n stelselsmens. Ja. Jy's 'n prosesmens. Is dit hoe die kyk by binnelandse sake is die kern van 'n regering. Ja. Dit is tog ek meen bevolkingsregister is tog waaroor 'n regering gaan. Ja. Nie waar nie. So jy het hierdie reuse gemors geërf. Hoe het jy hierdie olifant opgeëet? Ja, hy's nog heeltemal op nie, maar daar's groot vordering. Jy's heeltemal reg. Kyk na dit as 'n proses en as 'n stelsel, maar moenie fokus op simptome nie, gaan identifiseer die oorsake van hierdie tekortkominge. En baie mense het aan die begin gesê dis 'n gifbeker. Hoe is jy mal? Wie wil hierdie werk hê? Dit is juist wat my opgewonde gemaak het omdat almal saamgestem het. Hierdie is waarskynlik die stikkendste departement. Dis die een wat aan al 63 miljoen Suid-Afrikaners se lewe raak op een of ander stadium. En dit is dus 'n geleentheid om te wys dat as jy dinge anders doen, kan ons vordering maak in Suid-Afrika. En ek dink daai ingesteldheid, die dringendheid, ek het altyd gesê ons gaan nie 30 jaar hê soos die ANC nie, ons is gelukkig as ons 30 maande het. So kom ons gebruik elke dag wat ons hierdie voorreg het om die land te dien. En ek dink dan die belangrikste punt is die duidelikheid oor wat jy wil doen. Binnelandse sake, soos baie goed in regering is 'n proses. Daar's 'n inset, 'n transformasie en 'n uitset. As jy aansoek doen vir 'n ID, daar's 'n inset, hy word getransformeer, is jy wie jy sê jy is, hy word geproduseer en dan moet jy hom kry. En kan ons nie in 2026 beter maniere kry om te doen as met 'n papier en met 'n lang ry nie? En dis basies hoe ons dit benader. Weet jy, ek is so bly om te hoor jy uiteindelik 'n ding bereik en jy weet nie een of ander as we kyk van baie van die ander staatsdepartemente, die uiteindelike doel is nie om mense te dien nie, dis om een of ander politieke doelwit te bereik. En dit is so verkeerd. Dit gaan oor die mense. Wat my verbaas, jy sê daar's net 12,000 mense wat vir jou werk en jou totale begroting is 15 miljard rand. Ja. Ek het gedink is baie meer mense in baie groter begroting. Nee, as mense kla oor te min geld in 'n staatsdepartement, dan moet julle na my verwys. Binnelandse sake is baie besnoei oor die jare. Ek wil net sê, daar weer jou punt oor om iets te wil bereik is so kernbelangrik. Want wat ek glo is, deur jou werk ordentlik te doen, deur vir iemand 'n beter ervaring te gee die volgende keer wanneer hulle ID of 'n paspoort nodig het, dan gaan jy ook die politieke argument maak. Want hulle weet daar's 'n nuwe persoon as minister, hulle weet jy kom van die DA af en jy lewer 'n beter diens. So hoekom moet jy gaan praat as jy dit kan doen? Jy het nou baie reg gekry in die afgelope 2 jaar. Ek meen, mens gaan kyk maar net wat ek meen, daar's julle en baie gelukkig met jou en ek is baie dankbaar daaroor, want ek meen wil nie in rye gaan staan oor IDs en jy sê goed is so krities nodig. Maar het jy hoe was jou samewerking met die bestaande mense binne in die departement aanvanklik? Het jy hierdie samewerking dadelik gekry? Hoe het jy dit hanteer? Ja, as jy dink daaraan, jy praat van die 12,000 mense, dis nou amptenare by binnelandse sake, die grensbestuur owerheid en die staatsdrukkery hoofsaaklik. Uit al daai duisende mense is daar net een persoon wat verander het. Ek het selfs dieselfde adjunkminister van die ANC met wie ek baie goed oor die weg kom, wat ook onder die vorige administrasie daar was. So vat nou enige organisasie en verander een persoon en dan moet jy nou alles in die proses ook verbeter. So wat jy daar kry is natuurlik mense wat oor 30 jaar in posisies was binne die staatsdiens, binne daai departement, en dinge op 'n bepaalde manier gedoen het. Nou kom 'n nuwe minister in en 'n jonge, nog 'n jong persoon en van 'n ander politieke party en mense ken nie mekaar nie, so dit het tyd gevat om die verhoudings te bou weer eens op 'n mensvlak. En ek dink dit is altyd belangrik. Ons werk altyd met mense, so jy moet altyd belê in die verhoudings. Die belangrike ding, of een van die interessante goed wat vir my uitstaan, ek het 'n baie sterk indruk ontwikkel oor die afgelope 2 jaar, dat, ek praat nie van korrupte mense of mense wat net nie wil werk nie, dat waar daar staatsamptenare is, en daar is baie van hulle wat 'n goeie werk wil doen en wil voel hulle werk beteken iets, dat hulle het dikwels gevoel, hulle moet altyd probeer ontsyfer wat is die ware agenda. En dit het vir my tyd gevat om te verstaan,
en ook om daai vertroue te bou deur letterlik oor en oor dieselfde ding te sê. Ek is nie hier, jy hoef nie my woorde te ontsyfer wanneer ek sê kom ons gaan digitaliseer die aansoekproses vir IDs, dan is daar nie 'n verskuilde betekenis oor wie moet nou dit of dat kry uit dit nie. Ek wil net hê dit moet werk. En ek dink dit was een van die goed wat 'n paar maande gevat het vir mense om te vertrou wat jy sê. Dat jy het nie 'n politieke doel nie. En is julle nou daar? Is julle 'n span? Ons is 'n span. Ek het my direkteur-generaal heraangestel want hy is die beste persoon vir die werk en hy het homself bewys saam met die span en ek dink Suid-Afrikaners ervaar dit. Ons het 4,5 maande terug na 18 maande se werk hierdie projek geloods saam met die banke waar mense nou by 'n plaaslike banktak kan instap sonder 'n afspraak, sonder 'n papier en als met hulle vingerafdruk en hulle gesig doen, binne 5 minute aansoek doen vir 'n ID-dokument. In 4,5 maande het ons gegaan van 0 banktakke waar jy dit kon doen na 372. Ons gaan by 750 wees aan die einde van die jaar. 'n half miljoen mense het dit reeds gebruik. Dit is daai half miljoen Suid-Afrikaners wat daai diens gebruik het. Ervaar die gevolge van ordentlike leierskap, ordentlike kultuur wat gebou word en verandering by binnelandse sake. Die afgelope tyd het ons nou hierdie groot ding ervaar in Suid-Afrika, ek gaan dit xenofobie noem. Dis eintlik niks anders as wat dit is nie. En daar word baie keer vingers verwys na jou departement toe en sy gesê dit is as gevolg van julle laksheid van die en visums en die en daai en so. Wie se skuld is hierdie wat is dit immigrasiebeheer? Is dit hulle wat die probleme is? David, is deel van die erflating wat ek gekry het. Dis die realiteit. Hierdie probleem het nie gister ontstaan nie. Die mense en ons het dit gesien met die 72,000 mense wat ons nou reeds gerepatrieer het. Hulle is vir 15, 20 jaar in Suid-Afrika. Dit is iets wat ons nou moet oplos, maar dit kom iewers vandaan. Ek dink die ander belangrike punt om te maak hieroor, ons het 832 immigrasiebeamptes in die hele Republiek van Suid-Afrika. En dit is waar die begrotingspunt wel, dink ek, relevant is. 15 miljard rand begroting, as jy gaan kyk die tendense met jou analise oor die afgelope 10 jaar, gaan jy sien, altyd wanneer daar gesny moes word, was binnelandse sake die maklikste en die eerste plek om te sny. Ek moet net vir jou sê, al die ministers sê so. Dis nie 'n argument vir meer geld nie. So dit is net om duidelik te wees. Okay. Dis die diagnose van die probleem. So jy eindig op met 'n stelsel wat afhanklik is van mense, van sogenaamde manual prosesse. Ek moet kyk na 'n stuk papier en dan moet ek dit iewers op 'n database kontroleer, maar jy befonds nie daai model nie. So ek sê nie gee vir my meer geld nie, ek sê ek gaan die model verander. So hoe ons hierdie probleem gaan bekamp is deur ons nuwe ETA, Electronic Travel Authorization, 'n biometriese stelsel. Elke buitelander wat hierdie land inkom, gaan vir ons daai inligting moet gee. Ons gaan hulle gesig kan herken, ons gaan hulle foto vergelyk met die foto in hulle paspoort. Ons gaan masjienleer gebruik om te verifieer dat hulle paspoort autentiek is. En ek sê eintlik verkeerd ons doen dit reeds sedert Oktober vir 4 lande. Ons gaan dit nou uitbrei na almal wat die land binnekom en die ander deel wat daarbey aansluit is om dan tegnologie te gebruik sodat ander wetstoepassers kan sê kom ons verifieer gou of jy wettig in Suid-Afrika is. So dis nog 'n voorbeeld van in plaas van om te sê ek het net 832 mense, ek het te min geld, ek kan niks doen nie, moet jy die hele model van vooraf bou met tegnologie. Maar wat jy gewoonlik kyk en nog gaan bou raak hierso nou, is die groen boekie is nou verby, nou. Hy's nou jy wil hom heeltemal uitfaseer. Ja. So hy's nou klaar en nou jy kry nou net die kaart en dan wil jy ook digitaliseer, heeltemal digitaliseer. Ja, so kom ek maak net gou almal rustig. Die groen boekie is nog op hierdie stadium geldig. Okay. Wat ons wel na kyk is ons gaan 'n datum aankondig waar ons hom nie meer gaan produseer nie in die eerste plek. Want wat ongelooflik is Dawie, binnelandse sake self vir 15 jaar plus, die groen boekie is 'n slegte ding vir jou. En dis waar want hulle kan jou foto uithaal en dan neem hulle jou identiteit aan, dit het bedrog, bankbedrog ensovoorts aangevuur. Maar binnelandse sake het nie genoeg liggings gehad waar jy 'n kaart kon kry nie. Inteendeel, daar's 214 kantore waar jy 'n kaart kan kry. Daar's nog 90 waar jy net die boekie kan kry. So as jy toevallig in Howick woon, dan word jy geforseer om 'n boekie te kry. So ons brei nou toegang uit tot die kaart sodat ons dan kan wegdoen met die boekie, maar eers wanneer almal toegang het tot die alternatief. Ek weet jy gaan nie rede vir ons moet vinnig draai gemaak is nou weer terug. Vlieg met die lugredery wat die nasie bymekaar bring. Vriende, familie en kollegas. Met meer vlugte, meer gereeld na al die groot stede in Suid-Afrika en verder. Fly Safair, vir die liefde van vlieg. Ons gesels dan verder, ek gesels verder met ons minister, jong minister. Jy's nie meer 'n nuwe minister, jy sal daar vir 'n tyd lank. Ja, ek stem saam, die werk is aan die gang. Sê my, is die plan op die ou end om van hierdie kaart ook ontslae te raak?
Nee, die kaart gaan altyd daar wees. Nee, die kaart is 'n goeie produk, baie veiliger as die groen boekie. So ek wil die geleentheid sommer gebruik om almal aan te moedig, gaan gebruik nou een van hierdie 372 nuwe takke. Terloops, daar hierdie is 'n bietjie vars nuus vir julle. Ons het 'n nuwe webblad funksie uitgerol. As jy gaan na myhomeaffairsonline.dha.gov.za, kan jy nou interaktief in lewende tyd kan jy sien watter banktakke naby jou het hierdie diens. Wow. So gaan kyk by daai webblad en dan vervang jy nou jou boekie met die kaart. Die kaart gaan bly, die kaart gaan nêrens heen nie. Wat ons wil doen is om nog 'n kanaal te skep, 'n digitale kanaal wat gaan werk soos aanlyn bankdienste. As jy dink aan jou selfoon, hoe jy deesdae jou bankkaart fisies op jou foon kan oplaai en dan kan jy betalings maak, maar jy het nog steeds jou fisiese bankkaart in jou sak. Dis waar ons gaan opeindig met die identiteitsstelsel. Weet jy, as mens, ek wil net oor die visums gesels, want hier is 'n ding aan, miskien net die nodige agtergrond, en dit is die wêreld waarin ons vandag lewe. Die ekonomie, die moderne ekonomie van vandag is 'n digitale plek. Dit gebeur in die wolke. Ek meen, mense bly verskillende plekke, maar hulle is burgers van verskillende lande en so. Is julle gereed daarvoor? Is julle gereed daarvoor met julle nuwe visumstelsel om buitelanders te kry om hier te kom werk en Suid-Afrikaners om ander plekke te gaan werk, om dit alles bymekaar te hou? Ja, ek oordryf nie wanneer ek sê dat die ETI-stelsel wat ons nou besig is om te skuil, soos hulle sê, gaan van Suid-Afrika van een van die slegste visumstelsels in die wêreld na 'n wêreldleier maak. Dit is wat ons mee besig is. Want wat dis groot woorde. Wat jy gaan doen, kom ons kyk waar ons nou is. In China is daar 100 miljoen reisigers per jaar. As jy 'n toerist is van China wat Suid-Afrika toe wil kom, moet jy 'n visum kry. Daar's 2 fisiese plekke in China waar jy moet gaan. Jy doen aansoek, jy vul 'n vorm in, jy los jou paspoort daar en dan mis jy jou vlug want jy het nog nie jou visum gekry nie. En dan het jy nie gekom nie. Daarom kry ons 37,000 mense uit China per jaar. Dis amper niks. Met die ETA, China is reeds een van die lande wat aanlyn is. Ons het reeds gesien hoe dit begin toeneem. Gaan jy nou eta.dha.gov.za en jy doen aansoek asof jy met 'n bank werk. Gaan kyk na daai webblad. Die hele gevoel van hoe jy met ons departement omgaan is besig om te verander. Jy neem 'n selfie en ons kontroleer daai gesig. Ons kyk teen kriminele databasisse, ons vergelyk dit met jou paspoortfoto. Ons verifieer dat jou paspoort reg is. Maar vir jou as reisiger, 'n regmatige reisiger, jy kry binne 'n uur jou visum op jou foon. Ek kan hom nou vir jou uithaal, ek het een op my foon, is in jou wallet. Dis jou visum. Jy kom by Suid-Afrika aan, jy skandeer die QR-code, jy kyk in 'n kamera en daarmee bevestig ons dan dat die gesig inderdaad die reisiger se is. Dis die ervaring wat reeds nou bestaan by ons lughawens en wat ons nou gaan uitrol na lande reg rondom die wêreld. So Dawie, ja, ons was baie jare ver agter gewees. Wanneer hierdie stelsel vir alle visumkategorieë daar is, gaan ons 'n wêreld. Maar dit is jy verwys so tipies na toerisme, tipies sê nou maar. Maar daar's 2 groepe visums wat ek nou baie belangrik is, en dis buitelandse werkers wat hier wil kom bly en hier kom werk, so werkersvisums, dis die een, en buitelanders wat hier wil kom aftree. Byvoorbeeld. Wat doen julle daaraan? Al daai kategorieë gaan opeindig in die ETA, so dit gaan dieselfde proses wees. Een van die goed wat ek geërf het, is hierdie verskillende kanale. Op die oomblik kan jy, as jy aansoek doen vir 'n visum na Suid-Afrika toe, kan jy gaan by 'n diensverskaffer in sekere lande, jy kan gaan na 'n Suid-Afrikaanse ambassade in sekere lande, of jy kan 'n e-visa gebruik, is 'n aanlyn stelsel wat nooit gewerk het nie. So dit's chaos. Dit is 'n absolute, die aansoeke raak weg. Dis wat gebeur wanneer jy met hierdie tipe papiergebaseerde oudtydse stelsels werk. Elke kategorie gaan opeindig in die ETA. Ons begin met toeriste want dit is die maklikste. Jy het die minste dokumentasie nodig. Maar ons bou hom stelselmatig uit na werksvisums, studievisums en ek wil net dit byvoeg, Dawie. Hierdie ding is 'n oplossing vir doeltreffendheid, maar ook vir sekuriteit. Want dieselfde tegnologie wat maak dat ek vir 'n opregte wettige reisiger vinnig 'n visum gee, is die een wat maak dat ek jou kan blok as jy nie voldoen aan die vereistes. Leon, luister, ons tyd is nou verby. Ek wil net 'n vinnige opmerking maak. Ek meen, as daar nou 'n departement is wat my hare laat regop staan, dan is dit binnelandse sake. Dit het nou intussen lyk dit vir my besig om te verander. En as daar 'n departement is wat krities belangrik is, dan is dit sekerlik binnelandse sake. En as dit 'n departement wat lyk my besig om omgekeerd te word, dan is dit sekerlik binnelandse sake. Jy gee vir my nogal hoop vir Suid-Afrika se toekoms. Dit maak my dag, Dawie, wanneer ons hier klaar is, ongeag wat polities verder gebeur, gaan daar 'n fondasie wees vir 'n moderne, gesonde staat. En dit gaan die nalatenskap wees van hierdie projek, en dis wat jy kan doen wanneer jy nie dink, tegnologie gebruik, vennootskappe omarm, en net opreg daar is om die werk te doen. Baie dankie dat jy volgende by ons 'n draai gemaak het. En ek moet vir jou sê, baie dankie vir die werk wat jy daarso doen. Want ek meen, daai as mens net dink aan ek moet binnelandse sake toe gaan, ek meen daai totale vrees wat mense voel. Dit is besig om te verdwyn. Dankie dat jy by ons 'n draai gemaak het vanoggend. Die staat is daar
om vir my te werk en nie andersom. Jy is die buiteperd. Ek moet net vir jou sê nou. Ek kan nie hoor wat jy sê nie. Luister nou vir my. Ek het 'n probleem met politici want hulle doen nie hulle werk nie, maar partykeer is daar uitsondering. Daar is uitsondering. Nou en dan 'n So af en verrassing. toe. Nee. Dankie dat jy vanoggend met 'n draai kom maak. Ek bly op die ligpunt vanoggend. Baie dankie. 'n Vars bries. Leon, baie vars dankie. bries, Ons serie baie weg dankie. met ons met 'n bottel pinotage van Beaumont, heerlike en dan natuurlik 'n Boot and Rally leerwynsak en belangrik, ons wil hierdie na sien in die parlement hoor. Ja, uitsaak. Dis jou geskenk, jy moet dit nie vergeet nie. Ons sit hom sommer op die Home Affairs webwerf. Dankie dat jy was man. Volgende week julle is ons gas die gewilde kunstenaar Anna Mart van der Merwe en ons Anna Mart, 'n nuwe fliek waarin sy speel. Was Was julle nie saam in 'n Nee, ons was produksie ek maar sy is 'n fantastiese Ja. aktrise. Sy is ja. Sy is. Corlie, hey. En jy is 'n Meisie. fantastiese chef. Hierdie. Sien nou word mense maar gelukkig met my kos. Baie lekker. Dis gaan ook goed Dis nie tog maar die fondasie van enige regering is goeie kos nie. Enige politieke stelsel, ekonomiese stelsel, gesondheid julle. Ek kan julle nie hoor nie, ek stel net belang in my curry. Bye julle. Kwai. Bye bye.